Ek glo dat dit met jou goed gaan en dat jy een besonderse rustige naweek agter die rug het. Vir my Pastor Stef, baie lekker om saam met jou te kuier en weet jy, ek wil vanaand jou uitnooi om sommer maar net lekker saam te kuier in die teenwoordigheid van die Here. En ek glo dat vir jou wat hierdie naweek besig was en jy maak reg vir 'n nuwe week, dan is jy nou op die regte plek. Ja, was dit nou net nie 'n besige lang naweek nie. Sjoe, ek moet vir jou sê, ek het nog nie eers behoorlik my tasse uitgepak nie. Ek het hier aangekom, nie baie lank terug nie en besig om voor te berei vir vanaand se sessie. Ja, gaan ons soos tot laat in die aand besig gewees met dienste die naweek en was dit nou wonderlik Vrydag deurgery, aangekom in tussen Middelburg en Witbank op die mannekamp en groot weermagtent opgeslaan en tafels reggekry, Bybels uitgepak. Tot middernag besig gewees, toe sak die reën uit en die tent wat ek gekoop het ek gedink is nogal waterdig, want hulle sê so, jy weet, op Takealot. Toe was hy nie waterdig nie. Ek lekker nat gereën. Ek het kon eintlik die druppels in my mond opgevang het Vrydagnag tot gisteroggend in die oggendure, nat slaapsak en kussings en gister die heel dag besig gewees met dienste. En ons is die hele dag besig gewees met verkope gewees, tot laat gisteraand met Bybelverkope en so kom Boetas in en jy gesels en jy bedien hier 'n man, jy bid hier vir iemand. Ja, was dit nou net nie lekker, selfs vandag tot vanmiddag gewees. Ons is watter tyd daar weg en op die pad, ja, dit was soos net crazy geweest, maar wonderlik om te sien vanoggend die vrouens wat deurgekom het van, ek het gesien as vrouens van Rustenburg wat deurgery het om die diens by te woon, en saam hulle mans en selfs van hulle is gedoop na die diens en het rye gestaan vir die doopdiens gister en vandag en soveel mans het tot bekering gekom en ja, dis oor wat dit gaan oor siele, nee. Dit gaan oor siele. Daarvoor is ek ewig dankbaar. Ek bly jy is vanaand ingeskakel en mag Here jou ryklik seën rondom vanaand se sessie saam met my en stel sommer net jou hart oop om te hoor wat die Here vir jou wil sê. Ek weet wat ek gaan doen hierna. Ek gaan nie na hierdie bed van my vasgryp en lekker slaap. Ek het, en natuurlik met, jy weet, as jy op die grond slaap, my slaapsak het ek ook nie eens meer regtig ingepak. Ek pas my eie slaapsak, maar ek het nie. So ek het hom opgezip en my man net toegegooi. En vanoggend lekker opgestaan en, ja, dit is net so, vanoggend met Zayn wat bedien het, net al gesit en ingeneem wat Abba Vader vir my sê. En ek wil vir die Here dankie sê vir soveel mans wat besluite geneem het om die Here aan te neem en 'n keuse te maak om die Here te volg. Vir jou wat vanaand ingeskakel is, mag Here jou ryklik seën en mag vanaand ook 'n aand wees wat jy sal hoor wat die Here vir jou wil sê. En vanaand is dit ook my gebed, Here, vir hierdie vrou en hierdie man, hierdie gesin wat ingeskakel is, dat jy hulle sal seën en sal bedien. Dankie vir liefde en genade. Dankie vir 'n voorreg om vanaand die woord te kan bedien. Dankie dat elke man en vrou vir u kosbaar is en dat u ons eerste lief gehad het. Mag vanaand se woord harte aanraak en lewens vanaand ook so bedien. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen. So ietsie te sê oor, ons was ver oor 1000 manne gewees daar buitekant Middelburg en so lekker gewees om soveel mans te ontmoet wat eintlik al soos
vir my sê, ons ken jou eintlik baie goed, want ons skakel elke aand, en dankie vir elkeen wat kom inloer het, en vir die tannies wat vandag daar saam met hulle mans aangekom het, en kom groet het, dit is nou lekker gewees, ons is een groot familie in Christus. Vanaand wil ek sommer net so 'n bietjie aansluit by hierdie naweek se dienste, en ek wil met jou praat oor hoe God vir jou ook omgee. En dat vanaand ook werklik in jou lewe, jy sal besef hoe kosbaar jy is. Jy mag vanaand ook jou net bedien, en moet my nie raak sien nie, sien God raak, want ons ken hierdie gelykenis wat ek met jou gaan deel as die gelykenis van die verlore seun, en dan praat ons oor hoe die seun ondankbaar was en sy pa se goed uitgemors het, tot hy self in die gemors beland het, en daar tussen die varke tot inkeer gekom het. En ons gebruik hierdie gelykenis vanaand om tot inkeer en tot bekering te praat. Maar ek dink dis wat mens baie keer oor gesels. Maar vanaand mag hierdie woord werklik tot jou hart bedien, en dit jou dat daar 'n beklemtoning op jou hart sal wees, om vanaand te sê, Here, meer van U en minder van myself, en as daar iets van myself is, dat U dit sal afbreek. Maar eintlik val die klem van hierdie gelykenis wat ek met jou gaan deel, nie op die verlore seun nie, maar op die pa. 'n Mens sien dit mooi as jy dit saam met die ander twee gelykenisse lees, en die gelykenis van die verlore skaap en van die verlore muntstuk. En net nou terwyl ek so sit en dit lees, toe tref dit my man net weer eens. Weet, die Here is so lief vir jou. En ek wil vanaand vir jou sê, so intens kosbaar is jy vir God. En al drie hierdie gelykenisse wil vir ons 'n kykie in die hart van God gee. En ek dink net as vrou en as man, as jy maar net kan besef, jy weet God se hart vir jou, sodat ons kan sien hoe God oor my as mens voel, sodat ons met sy oë na ander kan begin kyk. Jy weet, nie met ons eie oë, met ons eie bedenkinge oor 'n persoon nie, maar met God se oë hierdie week sal ingaan, met sy hart, met sy kompassie, ook kan begin voel, sodat ons kan verstaan wat God bly maak, sodat, jy weet, ek en jy vanaand ook kan besef dat, en ek wil hierdie gelykenisse vertel, en sê vers 1 en vers 2, omdat daar mense was, wat ontevrede was oor Jesus, aandag gegee het aan tollenaars en aan sondaars. En ongelukkig is dit ironies, dat selfs in hierdie dag en uur, dat die Here gekom het vir die gebroke van hart, vir hom wat ver van God af is, vir hom wat moeg is en oorlaai is, omdat daar mense was wat hulle eie gewin bo Christus gestel het. En ek dink hulle uiteindelik in die Afrikaanse woorde probeer sê, maar Jesus, hou op met hierdie, jy weet, hierdie robbies mense tyd te probeer spandeer. Dit is nie hoe Jesus, dit is nie hoe God dink oor die mensdom nie. En daarom vertel Jesus hierdie gelykenisse, sodat ek en jy kan hoor hoe God dink. En dat ek na my lewe kan kyk en besef hoe God na my kyk, en wat God vir my dink, en hoe God oor my voel. En hierdie gelykenisse gaan oor en dieselfde saak, oor die blydskap van God. En Jesus vertel vir hierdie beswaardes, wat dit is wat God bly maak. En ons, dink ek, mis baie keer om te verstaan, wat maak God bly?
Kom ek lees vir jou Lukas 15 gou hierdie gedeelte vanaand. Hy sê, en as hy kom, en as hy hom kry, Lukas 15 vers 5 en 7, en as hy hom kry, is hy bly en hy tel hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en sy bure bymekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly. Wees saam met my bly, want ek het my skaap wat weg was, weer gekry. Ek sê vir julle, net so sal daar ook in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer, eerder as oor 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Sjoe, en dit tref my. Hierdie gedeelte in Lukas 15 vers 5 tot 7. Dan kom hy en hy sê in vers 9. Hoor wat sê hy in vers 9 en in vers 10. En as sy dit kry, roep sy al vriendinne en buurvroue bymekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het weer gekry. Ek sê vir julle, net soos daar blydskap onder die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. So, hy praat in Lukas 15 oor 'n paar gedeeltes, vers 7 van vers 5 tot 7 vers 9 tot 10 en hoor wat sê hy in vers 22. Hy sê maar sy pa, Lukas 15, gaan lees dit wanneer jy tyd het. Hy sê maar sy pa roep sy werksmense. Maak gou, bring klere die beste en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun vir my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin fees vier. Lukas 15 sê, paar versies af, hoor wat sê. Toe sê sy pa vir hom, kind, hoor wat sê, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het, is ook joune. Maar ons kan tog nie anderste as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry. Julle sien vanaand hierdie gelykenisse, gaan dit om die vreugde in die hemel. Die vreugde van God. Jy sien die gelykenis van die verlore seun gaan nie om die seun nie, maar dit gaan om die Vader met 'n hoofletter, om die hart van 'n Vader, om die vreugde in die hart van God oor verlorenes en verworpenes, wat uitgestoot is, wat weer gevind is, kinders, boetas en sissas van God te maak. Dis die God wat ons dien. God stel belang aan die mensdom, net soos jy is. Ek wil vir jou sê wat vanaand luister, God stel intens, met kompassie, vanaand in jou belang, net soos jy is. Maak nie saak wat se verlede jy gehad het nie, maak nie saak wat se agtergrond nie. Hoekom vertel Jesus hierdie gelykenis? Omdat daar mense is, en veral mense in die kerk, wie se hart nie soos God se klop nie. As jou hart en jou man se hart, as jou hart nie soos jou man se hart klop, net julle probleme. Ons harte moet saamklop. Ons moet dieselfde passie hê, ons moet dieselfde drome hê. En dit is hoe God voel oor die kerk en die mensdom. Wat nie hou van die manier waarop God dink oor mense nie, want dit is hoe die wêreld is. Want God is 'n God van genade, is 'n God van 'n tweede kans. Ek weet nou net nie wat het nou hier gebeur nie.
het 'n klank. Ek voel net so of ek die klank het nie. Ek sien nou net eers hierso, kyk of hierdie ander aan is. Kom ek kyk net gou hier. Ja, ek sien ek is aan. Klink dit beter, is daar klank? Laat ek net eers hoor. Ek praat so uit my hart uit, maar ek het nou nie eers besef die mikrofoontjies. Hoe is dit aan? Ek glo dit is. Klank is goed op TikTok. Klank is mooi, dankie Renier. Jy sien, die mensdom het altyd 'n probleem met mense. God het nie 'n probleem nie. So ons het met mekaar probleme. En kom ons kyk hoe word die Vader in hierdie gelykenis vir ons geteken. Dit is my so mooi, want hy sien die seun al van ver af sê in vers 20, wat hy verlang na sy kind. Hy kyk gedurig hierdie pad, hy hou hierdie pad dop, hy het 'n verwagting in sy hart, hy het 'n verlange, hy het 'n soeke na sy kind. Waar is my seun nou? Waar slaap my seun vanaand? Wat doen hy? Wat maak hy? Het hy 'n warm bed? Het hy genoeg kos? Is hy veilig? Ek het, terwyl ek gisteroggend so met myself moan oor my nat slaapsak en my nat kussing, het dit by my opgekom oor daar's mense wat onder brûe slaap. Mense wat nie 'n dak oor hulle kop het nie. Hoekom vertel Jesus hierdie gelykenis? Omdat daar mense is wie se harte nie klop soos God se nie. Ek kyk hierna. In vers 20 kry hy sy seun sê die woord innig jammer en hy verwyd nie of hy skel nie of hy beskuldig nie of hy verstoot nie. Hy sê nie ja, jy wil mos nie hoor nie. Ja, dit en dat nie. Hy hardloop hom tegemoet. Hy hardloop hom tegemoet. En dis nie iets wat 'n waardige ryk man in daardie dae gedoen het nie. Dis benede sy waardigheid. Maar hy dink nie wat mense sal sê nie, want hierdie bly sy kind. Hierdie is sy kind. En hy is net te bly dat hy veilig is, dalk nie in 'n goeie toestand nie, maar dat hy terug is. Vers 20 sê hy het hom omhels en hy het hom gesoen. Wat doen hy? Hy gee aanvaarding en hy gee vergifnis sonder om te straf. Sonder om te straf. En jy sien, die seun kry nie eers kans om aan te bied wat 'n dagloner, jy weet, vir hom sal werk nie. Dat hy soos 'n dagloner vir hom sal werk nie. Hy trek sy seun aan soos dit 'n seun van sy broer betaal. Met 'n ring, luister, met 'n ring as 'n bewys, as 'n posisie, volgens vers 24, in sy huis. Hy herstel waardigheid aan hierdie seun. Hy omhels hom en hy soen hom, hy gee vir hom posisie. Hy reël in vers 23 'n geweldige groot feesmaal vir hom. So is God. Nêrens in die Bybel hoor ons dit duideliker nie. So is God teenoor jou en teenoor my. Hy is vanaand begaan oor jou, hy is begaan oor ons. En ons maak vir God saak. Jy sien, ons hartseer is sy hartseer. En ons verlorendheid en ellende bring God in beweging. En jy weet wat, ek kyk na hierdie gedeelte en ek sien nie dat God ons verwyd nie. Ek sien dit glad nie. Ek sien nie verwyd nie, hy aanvaar ons, hy omhels ons. Ek wil eintlik sy soen ons, hy maak ons syne. Hy is bly dat ons stikkende lewens vir hom gee om dit heel te maak. En as ons gelukkig is,
Jy weet, of hy's gelukkig as ons tuis is by hom. Ek wil vanaand vir jou sê dat die beste plek om te wees is om terug te kom na God toe. En daar's 'n plek in sy hart vir ons, vir mense in nood en mense wat verstoot is. En daarom stuur hy sy seun en daarom soek sy seun die tollenaars en sondaars en verstotenes op om hulle te wys hoe God se hart vir hulle klop. Jy sien, sy genade maak ons verlore in sonde God se kinders. Hy maak ons syne. Hy maak ons erfgenaam, hy maak ons deelgenote, want God staan jou ook so en inwag soos hierdie pa. Ek weet nie hoe lyk jou dinge nie, ek weet nie wat aangaan nie, maar God wag vanaand vir jou om te kom net soos jy is. En hierdie naweek het ek verskeie kere gesien hoe hulle gekom het net soos hulle is. Het hulle ingewag. Want niks maak sy hart blyer as iemand wat na God toe kom nie. Hoe het Jesus nou weer gesê? Die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Wat verlore is, sodat hy die verlorene mense in sy arms kan toeval. Kan intrek in 'n veilige ruimte sodat God vir jou kan sorg, vir haar kan sorg. Daarom kan ek en jy vanaand in God se teenwoordigheid feesvier en ek wil vanaand sê wat vir my so uitgestaan het hierdie hele naweek is kom terug in God se teenwoordigheid. Kom terug in God se teenwoordigheid. In daai plek waar God se hart is. Want as jou hart op ander plekke is, gaan ek vanaand vir jou sê, gaat jy met alles probleme hê, en God kom vanaand en God kom druk dit op my om vanaand vir jou te sê, hy gebruik hierdie muntstuk, hy gebruik hierdie seun wat verlore is, te sê kom terug. Net soos jy is, Here. Ek weet nie, is dit jou besigheid, is dit jou werk, is dit jou verhouding, is dit jou huwelik. En ek wil vanaand sê dat ek kyk na hierdie uitnodiging oor dit wat verlore was, wat gevind is, die skaap, hy sê, daai een is terug, en ek sien daai dankbaarheid, daai opgewondenheid, dat hy die 99 gelos en hy die een gaan soek, want dis vir hom belangrik, en ek wil vanaand vir jou sê, hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie, want jy behoort aan hom. Dis wie God is. God wil jou vanaand net weer kom, hy wil herbevestig sy liefde en genade vir jou, want jy is vir hom innig kosbaar. Hy gebruik hierdie gelykenis van hierdie muntstuk wat weggeraak het en hoe bly sy is dat sy dit gevind het.